Goeiemôre, welkom by ons oggend oordenking. Ons gaan voort met ons reeks oor die lewe en die werk van die profeet Elisa. En vanoggend lees ons weer verder saam by 2 Konings hoofstuk 4 en ons lees vanaf vers 38 tot 41. Elisa het teruggegaan na Gilgal. Daar was hongersnood in die land. Terwyl die profetegroep voor hom sit, het hy vir sy dienaar gesê: "Sit 'n groot pot op en kook 'n gereg vir die profetegroep." Een van hulle het uitgegaan in die veld om wilde malvablare te pluk. Hy kom toe af op 'n wilde rankplant en pluk bitterappels daarvan af, totdat die vou in sy kleed vol was. Hy kom toe en sny dit op in die pot met die gereg, alhoewel hulle dit nie geken het nie. Hulle het dit vir die manne uitgedeel om te eet. Maar toe hulle van die gereg begin eet, roep hulle uit en sê: "Die dood is in die pot, man van God." Hulle kon dit nie eet nie. Hy sê toe: "Gaan haal meel." Hulle het dit in die pot gegooi en gesê: "Deel uit vir die mense, sodat hulle kan eet." Daar was toe niks meer, nie meer iets skadeliks in die pot nie. Liefdes, Elisa het teruggekeer van 'n plek waar daar 'n wonder verrig is. 'N kind het lewend geword, omdat God ingetree het. Hou kom ons by 'n ander deel van Elisa se werk en geskiedenis. Weet jy en ek dink nie dikwels aan ons voedselvoorraad nie. As ons aandete wil maak, maak ons heel dikwels die kas of die yskas oop en berei iets voor. Of ons bestel sommer net iets, of ry net by die wegneem eteplek verby. Stel jou 'n bietjie voor, jy is midde in 'n hongersnood, daar is nie kos nie. Jy berei 'n pot bredie voor, en in die hoop om dit te laat rek, want daar is nie kos nie, verwoes jy dit deur 'n paar dodelike bestanddele by te gooi. Dit is wat hier gebeur het. Hierdie dienskneg het goed probeer doen, want daar was nie kos nie. Belangrik vir jou en my om vanoggend daarop te let dat selfs God se mense die uitwerking van God se oordeel voel. Hierdie hongersnood was deel van God se oordeel. En hierdie manne van God, die profete groep, ja, die hongersnood het hulle nie omseil nie, hulle was so deel daarvan, midde in dit gewees. Weet jy, dit sal jou en my 'n bietjie ruggraat gee, wanneer ons probleme in ons lewens ondervind. Dit is so nodig. Ja, so dikwels is daar dood in die pot om ons. As ons kyk na die wêreld en waar die wêreld heen gaan, en die dood in die pot hier herinner ons aan die verwoesting van die sonde wat deur die vrugte in die tuin ontketen word. Weet jy, daar was geen noodlottige plante in die tuin voor die sondeval nie. Want God het vir Adam en Eva gesê, julle kan van alles eet, behalwe van die boom in die middel. Die punt hier is dat hierdie manne van God, in die konteks van die sonde en die sondeskuld, leef. Nou weet jy, as ons na hierdie geskiedenis luister, is daar verlossing in hierdie story. Elisa sê vir sy dienskneg, gaan haal vir my die meel, en hy vat 'n bietjie meel en hy gooi dit in die pot en dit word veilig. Die vloek word omgekeer. Daar behoort jy en ek te dink aan die persoon en die werk van Christus, die groter Elisa. Dit is nie toevallig dat sy kroon aan die kruis 'n doringkroon was nie. Nee, hy neem deel aan die vloek, sodat jy en ek van die dood verlos word.
maar hy verlos ook ons pogings om hom te dien. Wat bedoel ek daarby? Hy vat jou en my gefrustreerde pogings om te dien en maak dit nuttig en opbouend en winsgewend tot sy eer en tot die beswil van ander. Nou ons pogings wat maar tekort skiet. Wanneer ons hierdie gedeelte lees, is dit vanmôre 'n aanmoediging vir ons ma's, ons pa's, ons ouderlinge, ons predikante, mans, vrouens, enkellopendes, werknemers, studente. Jou arbeid in die werk van die Here is nie te vergeefs nie. Hierdie dienskneg het in die werk van die Here ander gedien. En die Here het dit laat uitwerk tot sy beswil, tot sy eer en tot die beswil van ander. Kom ons bid vandag van die Here om hierdie sekerheid by ons te kom inskerp, dat ons werk vir hom nooit te vergeefs is nie. Dat hy altyd uitkoms bied tot sy beswil. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle God en Hemel Vader, Here, ons dank en ons loof U vir U genade en U liefde en U trou. Ons dank U Vader vir die seker wete dat ons werk vir U nie te vergeefs is nie. Heer Vader, dat deur die werk van Christus, dit wat ons doen, vrug dra. O Heilige Gees, kom werk in ons vandag en kom gee dat daardie vrug deur ander gesien sal word. Ja, Vader, tot U eer en tot die beswil van ander. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing saam Psalm 19 vers 1 en 2. Liefde, is 'n geseënde dag vir elkeen, tot 6 uur môreoggend. Tot ziens.